Hierdie 80 ramme is die finale 80 wat ons gekies het om af te rond vir ons veiling op 18 Maart. Hierdie ramme is gekies uit 234 jong ramme in die veld in hierdie moeilike jaar. Die ramme het goeie bijvoeding in die veld gekry, hoofsaaklik maar in die vorm van superlammerooi lek, maar is nooit in die kraal gevoer nie. Tussen hierdie ramme is baie stelle tweelinge en selfs twee stelle drielinge. Tussen hierdie ramme is ook drie ramme wat ons self in ons eie stoeterye gebruik het. Dr. Andreas Gaukler gaan dinsdag hierdie ramme toets vir vrugbaarheid, Brucella ovis en Brucella melitensis. Ons is regtig baie opgewonde oor die pak ramme.